verskaf daarse. Hartlik welkom vanoggend. Ek is dankbaar dat julle hier is. So in die koue, dit is altyd lekker om julle in gemeentegebou te sien en die wat ook gaan inluister, baie hartlik welkom. Ek het 'n paar verjaarsdae wat ek net eers wil afhandel asseblief. Ek weet nou Monica van Duyk is nie hier vanoggend nie. Monica verjaar die 17de, waar trek ons? Dis volgende week. So vir Monica ook baie hartlik geluk en dan Miek Gryling, so Miekie so. Ek het nie voor Miek gesien nie. Hy verjaar die 13de, dis môre. So hartlik geluk aan hulle twee. Dan weet ek hierdie is hier. Betty, waar is jy? Jy sit altyd net hier. Hy verjaar ook môre. Baie hartlik. En Christie se daai kant. Christie, jy het al weer. Mag ek maar sê, Christie, ek en jy ken mekaar al baie jare. Ek dink dis vandat ek hier in se sterker aangekom het. Maar kan ek asseblief net vra? Dit is 'n gebed in my hart. Dat as ek op die ouderdom kom wat jy is, want ek mik om daar te kom, dat ek so goed lyk soos wat jy lyk, nê? Baie dankbaar vir gesondheid en al die goeie dinge. En mag dit vir ons almal so wees, dat ons, soos wat ons ouderdom bereik, dat ons goeie ouderdom bereik en dat ons met vreugde die lewe ingaan. Joy, ek het gehoor van jou broer, baie sterkte vir julle, baie seën. Jyne mense, is dit nou nog net jy en jou sussie, hoeveel van julle is oor? En julle is dan, maar baie sterkte. Hai, dit vat aan 'n mens se hart, man. Ek is jammer, so kort op mekaar. Goed, en dan, intussen, ek weet al, dit gaan gebeur. Volgende week het ons twee begrafnisse, as ek waag om weg te gaan, dan gebeur iets hier in die gemeente. Maar dis baie hartseer. Ons het môre Karel Reisenaar se diens, nou ek seker klomp van julle, veral die wat hierdie groep ken van ander nie. Karel is oorlede aan 'n longontsteking. Was voor ek weg geskou daar waar in die hospitaal en hy het ook maar swaar gekry. En dan ook Tannie Dora Venter. Nou sy is vir 'n hele paar jaar wat sy nie in die kerkgebou kon kom nie. Maar dis nou seker omtrent 2 jaar nadat na oom Johan se dood. Ek dink dis omtrent so 2 jaar. Nou Tannie Dora ook, ag sy was so broos en klein daar in die bed gewees, so ek is net dankbaar dat haar lyding ook nie uitgereik is nie. So die twee begrafnisse, Karel se nou Maandag en Tannie Dora se op Vrydag. Wat vir ons in die week voor lê. Goed, broers en susters, dan die 16de het ons gedink, die van julle wat 'n tydjie het en bietjie iets wil doen vir die dag, kom help ons hier in die kerkgebou. Bertie, hoe laat gaan ons begin? 9:00 is dit. 9:00. Goed. Want dit gaan nou nie die hele dag vat nie. Dis ons wil net hier in die kerkgebou 'n paar goedjies doen. So ons is dankbaar dat ons 'n paar goed kan doen. So asseblief kom help as jy 9:00 loshande het en jy voel om iets te doen, kom help ons dat ons hier in die kerkgebou 'n bietjie skilderye ophang en sulke goedjies doen. Dan vorder ons al weer 'n bietjie. Ons het ook goeie nuus gekry. Henry glimlag breed. Hallo Henry. Hulle het goed gekeer dat ons die orrel kan regmaak, so ons is baie dankbaar daarvoor dat dit gaan gebeur, dan sal nie dooi en nooit in allerlei geskree en gedoen nie, nê. So baie dankbaar daarvoor ek. Goed broers en susters, dis alles wat ek het. Is daar nog iets wat ek dalk vergeet het wat ek moes gesê het? Ek wil net sê ons beplan om jy net te ver. Ons sal dit nou nie die 16de doen nie. Ons gaan net so naby aan die gemeente se verjaarsdag in Julie maand gaan ons so 'n dag reël. En ek beloof vir julle gaan vir julle kos gee en ons gaan elkeen 'n paneel gryp en die ou wat die mooiste kan vang gaan nog 'n prys wen so. Ons gaan dit so uitdeel, nê? Nee? En dan gaan ons lekker vang. Ek ekskuus dat moet net die gemeente probeer self van Cecilia probeer. Nee, ek terwyl ek weg is, het ons hartseer nuus verneem. Cecilia van Tonder wat baie keer hier by ons kom speel het, is so in daardie tyd wat ek nie hier was nie, sy oorlede. Sy het kanker gehad en dit op 'n stadium lyk dit vir my met haar baie goed gegaan. Vrees ek maar geword en lyk vir my toe die kanker versprei en dit was nou so. Ons dink ook aan haar
en haar familie. Dis vir ons almal 'n geweldige verlies. Ek dink by die vonkletter is dit ook 'n ontsettende verlies, want daardie vrou het groot bydrae gelewer tot baie van die vonkletter wat ons so heerlik sing. So dit is vir die kerk en vir die kerkgemeenskap in die breë 'n geweldige verlies. Goed, broers en susters, kom ons word stil vir 'n oomblik en dan gaan ons aan met ons toetrede. Maak die werk van sy hande bekend. Die een dag gee die berig deur aan die ander en die een nag deel die kennis aan die volgende mee. Sonder spraak en sonder woorde, onhoorbaar is hulle stem. Toch gaan daar vandaan 'n boodskap uit oor die hele wêreld en hulle taal bereik die uithoeke van die aarde. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Thank you.
Ons vier vandag die eenheid Sondag. In die kerkjaar min of meer die laaste groot viering voordat ons die tyd van die koninkryk ingaan, wat dan die hele tyd is totdat ons hier aan die einde van die kerklike jaar uitkom by dit wat ons oor die hemel sê en oor die ewigheid voordat ons weer opnuut begin met die kerkjaar. So vandag is 'n dag waar ons vir mekaar bly herinner dat ons die enige God aanbid, Vader, Seun en Heilige Gees, en dat die drie eenheid onlosmaaklik een is, maar dat hy in drie persone na ons toe kom. En ek probeer altyd vir die finaaljaars dit so verduidelik deur vir hulle te sê, dit wat jy weet van elkeen van hulle is, dit wat jy ervaar van elkeen van hulle, dit wat hulle in jou lewe indring. Daarom die Vader wat altyd daar is om ons sy ganse skepping in sy hande te hou, om ons te begelei. Jesus Christus wat vir ons kom wys het, hoe lyk God? En die Heilige Gees wat ook nog God met ons is, want hy stans by ons om met ons te deel wie God is, waarheen ons op pad is, wat ons leer en wat ons begelei. Kom ons luister vanoggend opnuut na Jesus' woorde in Markus 8, waar hy juist vir ons gesê het dat ons hom moet volg, en dat om hom te volg die lewe beteken. Al beteken dit hier op aarde swaar kry en soms nie altyd vreugde nie, maar dit beteken uiteindelik dat ons aan hom en aan God die enig mag behoort. Jesus het toe die menigte mense saam met sy disippels nader geloop en vir hulle gesê, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg. Want wie sy lewe vir homself wil behou, sal dit verloor. Maar wie sy lewe vir my en die evangelie verloor, sal dit behou. Wat help dit 'n mens tog om die hele wêreld as wins te verkry en sy lewe te verloor? Wat sal 'n mens kan gee in ruil vir sy lewe? Wie om dan vir my en my woorde skaam, te midde van hierdie ontroue en sondige geslag, vir hom sal die Seun van die mens om ook skaam, wanneer hy kom saam met die heilige engele en beklee is met dieselfde heerlikheid as sy Vader. Kom ons sing 'n lied, broers en susters, lied 439, o Heilige Gees, o God in ons, en daarin bely ons dan juist ook die Heilige Gees as deel van die drie eenheid wat besig is om ons te begelei. Kinders van die Gees. Dis aangrypend dat 'n mens partymal opnuut moet gaan stilstaan en nadink, wat beteken dit?
dat ons aan die drie enige God behoort. Ek lees vanoggend vir ons broers en susters in Jakobus 3, daar die eerste 12 verse, dis die baie bekende gedeelte, oor ons dierbare tong en al sy werkinge. Kom ons lees in die 2020 vertaling wat Jakobus vir ons sê. Moenie almal leermeesters wil wees nie, my broers, omdat jy weet dat ons strenger geoordeel sal word. Almal van ons struikel tog dikwels. As iemand nie met woorde struikel nie, is hy 'n volmaakte man en ook daartoe in staat om sy hele liggaam in toon te hou. Ons sit stange in perde se bek, sodat hulle ons gehoorsaam. En daarmee stuur ons hulle hele liggaam. Kyk selfs skepe, hoewel hulle groot is en deur hewige winde aangedryf word, word met 'n baie klein roer gestuur na waar die stuurman wil. So is die tong ook 'n klein ledemaat wat op groot dinge roem. Kyk wat 'n klein vuurtjie steek 'n groot hout aan die brand. Die tong is ook 'n vuur, 'n wêreld van ongeregtigheid. Die tong is deel van ons ledemate, maar besoedel die hele liggaam. Dit steek die hele lewensloop aan die brand en word uit Gehenna, dis die duisternis, die donker, die doderyk, aangesteek. Want elke soort wilde dier en voël en kruipende dier en seedier word en is getem deur die mensdom. Maar geen mens kan die tong tem nie. Dit is 'n onbestendige kwaad, vol dodelike gif. Daarmee loof ons die Here en Vader en daarmee vervloek ons mense wat na die beeld van God geskep is. Uit dieselfde mond kom seën en vervloeking. Dit, my broers, behoort nie so te wees nie. 'N Fontein laat tog nie uit dieselfde oog vars en bitter water uitborrel nie. 'N Vyeboom, my broers, kan tog nie olywe dra of 'n druiwestok vye nie. 'N Brakfontein kan ook nie soet water gee nie. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, broers en susters, ek het as opskrif vir vandag gekies: praat lig in jou wêreld in eerder as donker. Daar is 'n baie groot stukkie wysheid wat sê, ons moet flink wees om te luister en stadig om te antwoord. En die oomblik as ek dit sê, dan weet elkeen van ons hoe moeilik dit is. Veral as die emosies hoogloop. Veral as 'n mens opgewerk is oor 'n saak, of jy voel passievol oor 'n saak, of jy voel jy word aangevat, of jy voel dat hier onreg gebeur, wat ook al die situasie is, is ons nie flink om te luister en stadig om te praat nie. Maar broers en susters, dit beteken ook nie dat ons stom deur die wêreld moet gaan nie. Jakobus is hier baie slim. Hy stel vir ons twee kante van die saak en ons moet al twee kante baie mooi bekyk. Want in hierin lê daar vir elkeen van ons 'n opdrag, 'n positiewe opdrag van wat ons veronderstel is om te gaan doen met hierdie tong van ons. In steede daarvan om te sê, moenie dit doen nie, en moenie so wees nie, en moenie daarmee besig wees nie. Hierdie positiewe opdrag, hierdie positiewe boodskap, waarmee Jakobus ons wil uitstuur en sê, gaan lewe op hierdie manier. Hy wil vir ons vertel, hoe kan ons oefen om ons tong reg te gebruik? Want inderdaad sê hy ook hier vir ons, die ou wat dit die hele tyd reg kry, hy is 'n volmaakte man. En almal van ons weet, daar is nie so iemand nie. Almal van ons weet hoe maklik ons struikel oor ons woorde, hoe maklik die negativiteit oorvat, die emosies oorheers en 'n mens dan goed sê wat jy nie moet sê nie. En dat dit 'n geweldige stuk oefen, beheersing vat om hieroor die beheer te kry. En iemand te wees wat flink is om te luister en stadig is om te praat. Jakobus gaan haal iets uit die Ou Testament wat ons baie mooi moet verstaan. Hulle het almal groot geword met Spreuke en met die Psalms, waarin die wysheid vir jou sê dat dit beter is om sagkens te praat en te werk as om met harde woorde te werk. Wysheid wat sê, sagmoedige antwoord
Sí, que eso la tiene un mock. Y ni de hora de ver de pato que la hay en hay trapni. Ma brus en sisters, nou staan ons voor mekaar en ons sê, ons struikel almal. Ons worstel almal hiermee. Daar's nie een van ons wat kan sê, ons het ons nog nooit skuldig gemaak aan dit wat Jakobus hier sê nie. Dis algemeen, dis menslik, dis verstaanbaar. Ek kan nie my vinger uitsteek na jou en sê jy moet op 'n ander manier praat as ek dit self nie eers kan regkry nie. Maar wat Jakobus wil hê is dat ons moet gaan nadink oor waar kom dit vandaan? Wat kan ons doen om dit te oefen om beter te doen? Iemand het vir my baie mooi geleer dat ons almal net besig is om te probeer. Ons behoort. En dit het nogal iets in my wakker gemaak om te besef dis 'n proses. En ons leer elke dag en ons kry dit nie altyd reg nie. Maar dis 'n proses waarin ons elke dag moet besig wees. Soos wat 'n mens fisies jouself kan oefen en gesond hou, so kan jy jou op 'n geestelike manier oefen en beter vaar as wat jy gister gevaar het. Jakobus sê vir ons 'n verskriklike ding en dit moet ons onthou broers en susters, elke keer as 'n mens jou mond oopmaak, het jy die krag, het jy die vermoë om of dood of lewe te spreek. En dis elke keer wat jou mond oopmaak, 'n keuse wat jy maak. Spreek jy vandag dood of lewe? Praat jy in die donker in of stuur jy die lig uit? Terwyl jy besig is met die manier wat jy praat. Hy gebruik twee positiewe metafore, twee positiewe beelde om vir ons te sê dat dit regtig moontlik is. En om die krag en die mag van woorde vir ons duidelik te maak. Hy praat van 'n stam in 'n perd se bek wat sy hele lyf bestuur. En 'n baie klein roer op 'n baie groot skip wat daardie skip in 'n bepaalde rigting stuur. En daarmee wil ek vir ons sê, dis moontlik. Dis moontlik om met hierdie mag wat ons het, die krag van woorde, positiewe, rigtinggewende woorde en advies te gee. Maar dan is daar 'n negatiewe metafoor en dis die een wat ons baie goed ken, nie? Van 'n klein vuurtjie wat die groot brand kan aansteek. En dit het mense al gesien, ons sien dit nou weer, ons is in die seisoen van brande oral. Dat iemand op 'n lukraak manier per ongeluk 'n vuur begin en daardie vuur hardloop. Vanoggend terwyl ek ry te hoor ek daar's weer 'n in Johannesburg 'n geweldige brand wat huise afbrand en mense dakloos raak en beseer. Een klein vuurtjie wat 'n hele plek kan afbrand. En Jakobus probeer van ons verduidelik dis wat ons kan regkry met hierdie mag van ons woorde. Dat ons 'n hele veldbrand kan begin. Dink net hoe het kinderstories al ons wêreld verander. Iemand moes begin het met daardie storie. En die ou wat begin het met daardie storie het 'n hele veldbrand aan die brand gesteek en geweldig baie skade veroorsaak met dit wat daardie persoon gedoen het. Miskien dalk nie doelbewus nie. Maar ons moet besef hierdie krag wat in ons woorde lê om lewe te gee of dood te maak. En ons moet doelbewus besig wees om elke dag te oorweeg: is ek besig om lewe te spreek of is ek besig om dood oor mense uit te spreek? Hy noem dit 'n wêreld van ongeregtigheid. Dit steek 'n hele lewensloop aan soos 'n onbestendige kwaad vol dodelike gif. Nou Jakobus het duidelik al die mag van woorde gesien en hoe woorde mense se dood kon veroorsaak. Nou ek dink in hulle tyd het hulle genoeg voorbeelde daarvan gehad. Dis my altyd die verskriklikste gedagte om te dink dat as iemand op die verkeerde plek en tyd bely het dat hy 'n Christen is, as hy net gesê het Jesus Christus is die Here, kon dit sy dood veroorsaak het. Dat daai positiewe uitsprake ook hulle dood kon veroorsaak het van die verkeerde ore het dit gehoor en daardie persoon wat dit gehoor het, die verkeerde keuses gemaak en besluit hierdie mens durf nie lewe nie. Broers en susters, is geweldig om te besef hoeveel mag daar eintlik in ons hande is.
Ek dink altyd daaraan. Dink vir 'n oomblik self daaraan. Daar's sekere gebeure in 'n mens se kinderjare, jou tienerjare, iewers in jou lewe, waar iemand miskien onnadenkend iets vir jou gesê het. En daardie gedagte, daardie woorde bly daar tot vandag toe by jou. Het so 'n wond veroorsaak dat jy tot vandag toe nog nie van die krag van daardie dodelike woorde ontslaak kon raak nie. En dit is vir my die verskrikking, hierdie wat hy sê, 'n wêreld van ongeregtigheid. Dat woorde soveel wonde kan veroorsaak dat ons oor jare heen daardie wonde met ons saamdra en dat dit eintlik definieer wie ons is en wat ons is en waarheen ons op pad is. En aan albei kante is dit verkeerd. Ons mag dit nie doen nie, maar ons moet ook loskom daarvan as iemand anders dit gedoen het. Ons moet baie versigtig wees met hierdie mag, hierdie krag wat lê in ons hande om iemand op te bou of iemand af te breek. 'n Onnadenkende woord kan so wond aan iemand anders veroorsaak dat hulle vir jare met dit loop. Jy kan dit nie sien nie. Jy het nie gesien gebeur nie, want dit gebeur aan die binnekant. Maar ons moet denkend leef. Ons moet regtig vinnig wees om te luister, maar stadig om te praat. Hy sê vir ons dat gelowige mense, mense wat bely dat hulle na die beeld van God geskep is, moet mense wees wat denkend leef, wat versigtig is met dit wat die Here vir ons gegee het in ons lewens, met ons woorde en ons dade. En ons sal nou net daarby uitkom dat dit uit ons hart en uit ons gedagtes uitkom. En hy gee vier voorbeelde. Hy sê, as jy gelowige is, dan is jy 'n fontein wat nie beide soetwater en brakwater kan gee nie. As jy gelowige is, as jy jou kruis opneem en agter die Here aanloop, dan kan jy nie 'n olyfboom wees wat vye dra nie. En daarmee sê ek vir ons, jy kan nie een ding bely. Maar wanneer jy praat en wanneer jy doen, is jy besig om die lewe wat die Here vir jou gegee het nie oor te dra op ander mense nie, maar eerder die dood. Dat jy besig is om nie op te bou nie, maar af te breek. Hoe kan jy die genade van die Here vat en daarmee gaan skade doen? Hoe kan jy elke dag sê, Here, ek leef in die genade, ek is afhanklik van die liefde, ek is afhanklik van die vergifnis, en dan draai jy om, en dan beskuldig jy, en jy breek af, en jy doen kwaad, en ja, soms doen ons dit onbewustelik, en dan leef dit op 'n mens se hart, en jy kry swaar, en jy wil graag hê, ek wens ek kan verander, ek wens ek kan my woorde gaan haal en ons terugvat. Ek onthou die eerste keer wat ek so gevoel het. En dis bietjie tong in die kies, broers en susters. En ouers sal dit baie mooi verstaan. Die eerste keer toe ek met my kinders raaks en soos my ma klink, toe wil ek daai woorde gaan haal en terugvat. Toe besef ek net dis wat gebeur. Jy het gehoor en dan doen jy. En dis ook 'n les wat ons moet leer. 'n Baie slim ou het eendag vir 'n vrou gesê, toe sy na hom toe kom, en sy sê vir hom, sy het die lelike goed gesê, en sy wil graag gaan regmaak, hoe doen sy dit? Toe sê hy, goed, ek gaan vir jou oefening gee, voor jy dit kan doen. En hy gee vir haar sak veer, en hy sê, gaan strooi dit al buite. En toe sy het klaar gestrooi, toe kom sy terug, en toe sê hy vir haar, nou goed, vaar die selle sak, en gaan tel al haar veer op. Toe sê sy, maar dit is onmoontlik, hy het weggewaai. Toe sê hy, jy kan nie die nagevolge van dit wat jy gesê en gedoen het, verander nie. En broers en susters, daarmee moet ons vrede maak. Ons kan vergifnis vra. Ons kan opreg jammer wees. Maar hoekom sê Jakobus moet ons dink voor ons doen, dink voor ons praat? Want jy kan nie die nagevolge van dit wat jy gesê het, verander nie. En dit is die konsekwensie waarmee ons moet leef. Ons moet verstaan dat ons denkend moet leef. Woorde het krag. Woorde kan rigting gee. Dit kan opbou. Dit kan liefdevol wees. Maar woorde kan ook afbreek en vernietig
en swaar raak kry. Nou goed. Ons kan nou baie nadink oor al die negatiewe goed. En al die ek moenie dit doen nie en ek moet bedag wees hierop en ek moet my woord tel en ek moet leer om te luister. Maar hoe doen ons dit? Dis die vraag wat Jakobus eintlik vir ons wil antwoord. En hy gee vir ons, as ek dit reg lees, twee antwoorde. Die eerste een wat hy vir ons sê is, jy moet bid. Jy moet bid vir die wysheid om jou woorde te kan tel. Om te kan luister en te kan verstaan en op die regte manier te kan reageer. Jy moet bid om te verstaan watter krag lê daar in jou woorde. En om dit reg te kan gebruik, het jy die genade en die hulp van die Heilige Gees nodig. So die eerste ding wat ons kan doen, broers en susters, is om ernstig te bid en te vra vir die wysheid dat ons sagmoedig sal wees, dat ons ons woorde sal tel, dat ons eerder sal luister voordat ons praat. Dis die eerste ding wat ons kan doen. En dit kan help dat ons hierdie tong van ons 'n stam aan sit en dat ons hierdie roer wat ons gekry het reg gebruik, sodat ons op die regte rigting is en sodat ons met ons woorde en met die krag van hierdie woorde kan opbou en lewe gee. Maar daar is 'n tweede ding. En ek dink die hele Bybel wil vir ons verduidelik dat ons op hierdie manier moet leef. En dit is dat 'n mens terug moet gaan na jou gedagtes en jou hart. Dat 'n mens nadat jy 'n gesprek gehad het met God en gebid het vir die wysheid, 'n baie ernstige gesprek met jouself het. Oor wat in jou gedagtes aangaan, wat in jou hart leef en hoe 'n mens dit moet hanteer. En broers en susters, uiteindelik as 'n mens hierdie selfondersoek gaan doen, dan kom jy twee goed agter. Jy kom agter dat die negatiewe goed in jou, die goed wat veroorsaak dat jy praat op die manier wat jy doen en wat jy optree op die manier wat jy doen, lê baie keer gebed in negatiewe goed. Afguns en wat ook al die negatiewe goed is wat in 'n mens se hart lê. Hoekom jy reageer soos wat jy reageer as iemand op jou tone trap. En dat 'n mens daar begin. En daar is een baie duidelike teenvoeter vir haat en afguns en negativiteit. Ekskuus, ek hoor hy maak so op en af, ek is jammer. Daar is net een teenvoeter daarvoor. En dit is dankbaarheid. 'N dankbare hart het die plek vir haat en afguns en negativiteit nie. As 'n mens in die oggend wakker word en jou eerste gedagte is, hoe kan ek vandag dankbaar wees? Dan is daar net tyd om te top oor al die negatiewe goed wat oor jou pad kom en al die slegte goed waaroor jy so gedurig dink en wat eintlik jou gedagtes so vasgryp. 'N dankbare hart is een wat oorloop in woorde en in dade. As ek elke oggend wakker word en ek kan 5 redes dink waarom ek vandag dankbaar kan leef, dat ek heeldag besig is om daardie 5 redes uit te leef en vir die Here dankie te sê vir dit wat hy in my lewe gee, dan beteken dit daar is nie ruimte vir die negativiteit en die haat en die onguns nie. Maar terselfdertyd, en elkeen van ons weet dit, dat ons gedurig ook te staan kom voor mense wat regtig uit 'n plek van afguns en haat en ongelukkigheid en negativiteit leef. En dat dit partymal 'n mens so vasgryp en jou so aftrek en jou so saamsleep na 'n plek waar jy nie behoort te wees nie. En daardie selfde dankbaarheid is die panser wat 'n mens aansit sodat daardie emosies en daardie negativiteit jou nie aftrek na 'n plek waar jy nie wil wees nie. Dat dankbaarheid so 'n werklikheid in jou lewe is, dat ander mense se negativiteit, ander mense se slegte woorde, ander mense se kwaad nie by jou hart uitkom en nie
so hulle kloue in jou lewe inslaan dat dit is al is waarmee jy besig is nie. Broers en susters, miskien moet ons by Jakobus regtig gaan hoor en gaan luister. As daar twee goed is wat ek vir myself kan doen, dan is dit om 'n ernstige gesprek met die Here te hê oor my lewe en dit wat in my hart aangaan en te bid vir die wysheid en 'n ernstige gesprek met myself te hê sodat ek kan leer om 'n dankbare hart te kweek wat al hierdie negativiteit van die wêreld kan platslaan, kan oorleef. Want uit 'n dankbare hart kom dankbare woorde. Kom woorde wat lig gee en lewe skep en wat mense opbou eerder as afbreek. En uit dankbare woorde kom dankbare dade waar 'n mens eerder die glas halfvol sien voor jy hom half leeg sien. Waar jy kies om die positiewe en die mooi in die lewe raak te sien en daaroor dankbaar te wees en dit te besing eerder as om te top en vas te val in die negatiewe en die kwaad en die onreg van die lewe. Uiteindelik moet ons begin by wat ons voel en wat ons dink. Ons moet bid dat die Here dit in ons lewens verander. Want as jou hart verander, verander jou denke. En as jou denke verander, verander jou woorde en jou dade. En dis 'n keuse wat ons maak, broers en susters. Dis 'n keuse wat ons elke keer maak as ons bid, as ons na binne kyk en as ons dan ons monde oopmaak of ons voete versit of ons hande swaai. Dis 'n keuse wat ons maak om uit 'n dankbare hart lewe te spreek, die lewe te vier en jouself te panser teen die negativiteit wat so in 'n oormaat na ons kant toe kom. Die vinnigste manier wat 'n mens waar argumente en negatiewe woorde afstomp, is om positief te wees. Is om dadelik die positiewe uit te wys. Dink 'n bietjie daaroor na. As jy al 'n argument was en in steede daarvan dat jy so hard terugpraat as wat daardie persoon praat, saggies te praat, vriendelik te wees, ordentlik te bly. Dis soos 'n ballon wat afblaas, nê? Dis soos iemand wat nie, daar's nie energie, daar's nie negativiteit waarop hulle kan voortgaan nie. Jy vat dit weg. Jy maak jou spasie positief sodat iemand anders se negativiteit nie daarin enigiets kan kom doen nie. Dis wat die Here wil hê ons moet doen, broers en susters. As ons dankbaar is, het ons beheer oor ons tong en ons emosies en ons dade. 'n Dankbare hart lei tot positiewe denke. Dit lei tot woorde wat lewe en lig gee. En dit lei tot dade van liefde. Amen. Kom ons sluit ons oë in 'n dankgebed. Here ons God, ons bely dat ons vandag en elke dag besef dat ons tekortskiet. Dat daar by ons soveel is wat U kan oordeel, wat U kan verwerp, wat U teen die bors moet stuit omdat ons nie is wat U wil ons moet wees nie. En ons bely dit, Here. Ons staan vanoggend voor U en ons sê in ons koppe en in ons harte leef daar soveel slegte negatiewe goed waarvoor daar eintlik nie plek moet wees nie. En ons bid vanoggend, Here, vir die wysheid en die hulp om elkeen van ons so te vorm, om te begin by ons harte en ons denke en dit te vorm, om U lig en die lewe daarin te laat, sodat ons daaruit kan leef. Here, help ons om oor onsself beheer te kry, oor ons lewens beheer te kry, omdat ons in die voetspore loop met dankbare harte. En dankie Here dat ons regtig soveel het om voor dankbaar te wees. Dat ons net vir oomblik moet stil staan en die lys van positiewe en goeie goed in ons lewe is baie lank. En die bietjie negatief wat ons ervaar en die bietjie swaar wat ons kry, weeg nie op teen die groot genade wat in ons lewens inbring nie. Here, ons wil dankie sê vir elke dag. Dankie vir
liefde en lewe. Dankie vir mense om ons waarop ons kan steun en wat ons kan steun. Here, dankie vir u woord wat elke keer as ons dit leef, dit lees vir ons lewe gee. Dankie Here Heilige Gees dat u by ons is. En dat u ons toevou in genade en dat u vir ons wysheid en lig en lewe gee. Wil jy met ons gaan in hierdie week, Here? Wil jy gee dat ons waar ons is en waarmee ons besig is, ons daar u lewe en u lig sal uitdra. Gee vir ons wysheid. Gee vir ons beheer en help ons Here om te bou en lewe te gee en u lig te dra. En dat ons te doen omdat ons dankbaar is. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, ons Here en ons Verlosser. Amen. Oh,
by die seën van die Here en gaan werklik in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle elkeen wees. Amen.